Right, goeiemôre, vriende, familie, geliefdes. Môre, môre. Daar sy, julle mag saam praat hier. Jy mag 'n bietjie tee praat en terugpraat. Dis lekker om saam met julle te wees. Vanoggend, wat 'n voorreg om in God se teenwoordigheid te kan wees. Wat 'n voorreg om vanoggend geestelike familie te kan ervaar. En wat vanoggend hier gebeur, Jesus, dis uniekheid, nê? So kom ek aan deur bediening. Ek het tot bekering gekom toe ek stand 9 was. Stel het 9 tot bekering gekom en nie lekker geweet wat ek met my lewe wil maak nie en eventueel het ek 'n diensjaar gedoen na matriek, so 'n diensjaar vir Christus aksie en in daai tyd begin ervaar Here roep my en so leer ons nou maar hoe preek 'n mens en hoe lei 'n mens gemeente en jy leer al hierdie goedjies aan en dan was elke nou en dan wanneer ek nou in 'n kerkdiens sit of wanneer daar nou 'n byeenkoms is, dan is daar nou die een of die ander pastoor wat sal opstaan wat nou gaan preek en dan sal hy sê ek het nou baie voorberei in die week, maar vanoggend het die Here my hele boodskap kom omdraai. Vanoggend het die Here my hele boodskap kom omvergooi. Vanoggend het die Here my hele boodskap kom verander. En dan sit ek daar as 'n jong mannetjie ewe in oordeel en dan dink ek by myself, die Here staan buite tyd. Hy kon al Woensdag vir jou gesê het wat hy Sondag wil sê. So as die Here nou vanoggend jou hele boodskap kom verander het, beteken dit net een ding, jy het nie geluister in die week nie. Want die Here weet lankal wat hy Sondag wil doen, inteendeel die Here weet hoe die hele story lyk, die Here weet hoe die hele plan lyk. So elke keer wanneer ek hoor 'n pastoor of 'n dominee sê die Here het my hele boodskap verander, dan sit ek eintlik 'n bietjie in oordeel. En ek dink, "Nee, ou maat, jy het net nie geluister nie. Jy het net nie jou ore oop gemaak deur die week nie." Maar vanoggend gaan ek nou daai ding doen. Want in die worship het die Here my hele boodskap kom verander. Het die Here daai hele ding kom omdraai. So nou moet ek eerstens om verskoning vra vir die oordeel waarna ek gestaan het en tweedens moet julle nou bid gemeente. Want ek het ook al gesien daai eenste pastoor wat so sê die Here het my hele boodskap verander, dan sit ek daar en dink jy moes by die ou een gehou het. Want wat jy nou het is 'n onsamehangende treurmaar. En ek weet nie of ons die punt of die einde van die saak ooit gaan sien nie. So as jy al ooit lus was vir intersessie, die uur is hier. Maar so het ek in die week 40 jaar oud geword. En 40 doen iets aan iemand, nê? Dankie. 40 doen iets aan iemand. 40 bring jou na daai plek van 'n bietjie refleksie. 40 bring jou na daai plek van dink oor die laaste 10 jaar. En ons het laasweek Sondag lekker saam koek geëet en lekker saam gekuier en in die week op een oggend sommer so stilte tyd dink ek net aan die lekker feestelikheid met die koek en die koffie en die kuier hier agter en in my geestesoog sien ek 'n gebeurtenis afspeel. In my geestesoog sien ek dat hierdie was nou my 40ste verjaarsdag. Maar oor 10 jaar vier ons my 50ste. En dieselfde tafels is uitgepak en dieselfde koek is daar en dieselfde gesiggies en dieselfde mense. Vir wie die Here ons die genade gegee het om saam mee te journey, vir wie die Here ons die genade gegee het om mee te kan saam wandel en te kan saam leef en geestelik familie te kan wees. En nou sien ek die gesprekke wat ek het oor die koek en oor die koffietafel. Sien ek die gesprekke wat ek het en ek vra myself af, ek is nou amper al 10 jaar by Every Nation Parel betrokke. Ek sien nie dat ek ergens anders heen gaan nie, so die kans dat ons weer gaan koek eet as ek 50 word is baie groot. En nou picture ek hierdie gesprekke en ek vra myself af, maak dit saak? Ek vra myself, het dit impak? Sondag na Sondag se preek en geskree en gehop en afspring en gesop na sweet, het dit impak? Maak dit verskil? En terwyl ek so by die Here sit, voel ek, Neil, die enigste manier hoe die volgende 10 jaar vir hierdie geloofsfamilie 'n verskil gaan kan maak, is as jy die mense wat saam met jou journey kan liefmaak vir my woord. Ek voel hoe die Here vir my sê, die enigste manier hoe die volgende 10 jaar gaan sin en saak maak, is as ons kan lief word vir sy woord, as ons kan lief word vir sy teenwoordigheid en vir gebed. Dis wat gaan saak maak, dis wat gaan sin maak. Dis wat die verskil gaan bring, is as ons kan lief wees vir sy woord en ons ingebed tot hom kan nader. Ek het 'n skrif op my hart wat ek sommer met jou wil deel. Dit staan in Jesaja 30. Jesaja 30 vers 15 sê, want so sê die Here Here, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus lê julle heil. In stil wees en vertroue bestaan julle krag.
maar jylle wou nie. Jy sien, terwyl ons preek oor die drie battlegrounds, terwyl ons preek oor die geestelike oorlog waar al buite woed, waarvan elkeen van ons deel is, is hierdie skrif vandag vir my op my hart, is hierdie skrif vandag vir my een stukkie van een troefkaart, want hy sê hier, so sê die Here Here, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus, lê julle heil. In stilwees en vertroue bestaan julle krag, maar julle wou nie, en het gesê, nee, maar op perde sal ons vlieg, daarom sal julle moet vlug, en op renperde sal ons ry, daarom sal julle vervolgers laat jaag. Wat die Here hierso sê, is hy sê, in stilwees en in vertroue bestaan ons heil, in stilwees en in terugkeer bestaan ons redding, en dan sê hy, maar julle wou dit nie, hy sê, julle wou nie, julle wou eerder op jou eie perd spring, jy het gesê, nee, ek sal nie, ek sal op een renperd spring, ek sal in my eie krag een plan maak, ek het een idee, ek het een plan, en ek gaan om uitvoer, maar die Here sê vandag vir ons, dat in hierdie oorlog waarin ons staan, in die battle waarin ek en jy dag tot dag is, en ek besef, ons battles is nie die selle nie, jy het een unieke battle tot jou, en jy het een unieke battle tot my, elkeen van ons het een unieke battle, maar in hierdie battle waarin ons staan, is ons krag en ons redding in die stilwees en in die terugkeer, is die redding waarvoor ons wag in die vertroue op wie ons God is. En terwyl ek dit lees, is hier die ander story in my gedagtes van Petrus, want hier in Jesaja sien ons dat die Here vir ons sê dat ons redding lê in vertroue op hom. Ons heil lê in terugdraai en by hom wees. Dis wat hy sê. Nou denk ek aan Petrus se story, want hierdie mense het gesê nee. Hierdie mense het gesê nee, dankie. Ek het 'n renperd. Ek het 'n plan. Ek sal 'n ander plan maak. Rus en stil wees en vertroue hê en terugdraai, daarin stel ek nie belang nie, maar ek het 'n renperd en ek het 'n plan. En is dit nie maklik wat met ons gebeur in hierdie stryd nie, is ons maak so staat op ons eie krag. Ons maak so staat op wat ons het, die renperd en hoe ek dit gaan oorwin, hoe ek dit tot vervulling gaan bring. Want die woord van die Here vir ons vandag is in stil wees en in vertroue lê jou krag. Dis waar jou heil is. En al manier hoe die volgende 10 jaar van geestelik saam journey een verskil gaan maak in ons levens, is as ons kan liefraak vir die woord van God, en as ons kan liefraak vir gebed. Dis die hele woord vol. Ek kan nou vandag aangaan met 'n klompie notas, wat sê die geveg is in jou gedagtes, en die geveg is in jou hart, en die geveg is in jou woorde, en ek kan vir jou verskriklik baie taktiek leer rondom die stryd waarin ek en jy staan, maar die waarheid is dat ons krag vir die oorwinning is Godse krag. Ons heil en ons redding lê in die stilwees en vertroue hê. Ons redding en ons heil lê in die toegang wat ek en jy deur die krag van die kruis tot Jesus en God se krag gevind het. Maak dit sin? Het jy dit daai gevolg? Die wen, die oorwinning lê in die krag van God. Hoe sê Paulus in Efesiërs 6? Efesiërs 6 vers 10 sê hy, eindelik broers, word kragtig in die Here en in die mag van sy sterkte. Daar kan 'n borsharnas wees, daar kan 'n helm wees, daar kan 'n swaard wees, daar kan 'n skild wees, daar kan skoene van bereidwilligheid wees, en daar kan 'n gordel van die waarheid wees, maar eindelik broers, word kragtig in die Here en in die mag van sy sterkte. En as jy deur Efesiërs 6 gaan lees, wat vir ons so mooi verduidelik, hoe geestelike oorlogvoering werk, dan gaan jy sien, hy bly terugkom na bid. Bid vir my, bid vir mekaar, bid sodat jy, want die feit van die saak is, al manier wat ek en jy 'n kans staan tot oorwinning in hierdie geveg, is wanneer ons in die krag van God veg, is wanneer ons in die krag van God opereer, en die enigste toegang wat ons het tot die krag van ons God, is deur gebed, en die grootste, slinkste, slegste plan van die vyand is om ons op die plek te bring waar ons in eie krag staat maak, want eie krag is 'n joke. Jou heil en jou redding lê in die stil wees en vertroue hê. Maar julle wou dit nie. Julle het gesê, ons sal op ons renperde ry. Ons het vinnige perde.
ons sal in formatie staan, ons sal plan maak. Maar die woord van die Here is, daarom was jou vijande vinniger as jy. Daarom het jy die strijd verloor. Laat ons nie in diezelfde struik trap nie, want in vertrouwen lê ons krag. Ek wil jou een story lees van wat met Petrus gebeur het, kort voor Jesus' kruisiging. Ons gaan die story optel daar in Lukas 22. In Lukas 22 praat Jesus en hy praat met Petrus en hy sê, Simon, Simon, julle sal onthou Petrus' se naam was eerstens Simon. En so van tyd tot tyd, dan spreek hier hom weer aan op sy ou naam. Simon, Simon, het Jesus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle se koring te sif. As daar nou ooit een waarskuwing was, hy is nie op die bord nie. Hy is op die bord. Ja, baie goed gedoen, baie goed gedoen. Dit was nie vandagse preek nie, maar dit was deel van 'n vorige preek en daar is hy, genadiglik, nê? Simon, Simon, het Jesus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. En as daar nou al ooit een waarskuwing was van een geveg wat aan die kom is, as daar nou al ooit een heads up was vir een oorlog wat gevoer gaan word, dan is dit nou hierdie. Jesus self sê vir Petrus, die duivel, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Maar Jesus het 'n antwoord. Vers 32 sê, maar, die duivel het daarop aangedring om julle soos koring te sif, maar vers 32, maar, ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot een keer gekom het, moet jy jou broers versterk. Petrus sê vir hom, Here, ek is bereid om saam met u selfs gevangeneskap en die dood in te gaan. Maar hy antwoord Petrus, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai, voordat jy my 3 maal verloon het, deur te sê dat jy my nie ken nie. Wat hier gebeur is, Jesus sê vir Petrus, die duivel het gesoek om jou te sif. Jesus sê vir Petrus, die stryd is aan die kom, die geveg is hier, maak jou gereed, het is op pad. En dan sê Jesus, maar, moet nie bekommerd wees nie, ek het vir jou gebid. En wat sê Petrus, Here, kom nou, dis ek, Petrus, ek loop saam met jy op die water as die ander in die skuit sit. Dis ek, Petrus, saam op die berg, ek weet wie jy is, ek ken die waarheid van die woord, ek was by, toe jy gedoop is en die stem van die Vader uit die hemel uitgekom het, nie, ek is alright, Here, ek is bereid om saam met jy selfs gevangeneskap en dood in te gaan, Here, ek is eindelijk okay, Here, moet jy nie oor my bekommer nie, bekommer jy oor die ander disciples, Here, moet nie vir my bid nie, bid eerder vir hulle, want ek is Petrus, Ek sal die dood tegemoet gaan. Ek sal enigiets doen, saam met u. En Jesus sê vir hom, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai, voordat jy my 3 maal verloon het, te sê, dat jy my nie ken nie. En ons kiep so 'n paar versies, en ons tel die story op, in Lukas 22 vers 39. Vers 39 sê, Jesus het die stad verlaat, en volgens gewoonte Olijfberg toe gegaan, en sy disciples het hom gevolg. Toe hy op die plek aankom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Die opdrag van Jesus is, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Vers 41, hy het hom toe van hulle afgesonder, omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as u wil, neem toch hierdie lydingsbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Een engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Hy het in doodsangs geraak en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Toe hy van die gebed opstaan en by die disciples kom, kry hy hulle aan die slaap. Uitgeput van droefheid. Hy sê toe vir hulle, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in die versoeking kan kom nie. Is een klein rukkie later, toe word Jesus gearresteer, en vir die rest van die story, ken ons redelik, hulle het toe vir Jesus gevangen geneem, hom weggelei, in die huis van die hoofpriester gebring, Petrus het op 'n afstand agterna gekom, in die middel van die binnenplaas was daar 'n vuur, en daar het mense by mekaar gesit, Petrus het tussen hulle gaan sit, 'n diensmeisie, 'n slavinnetjie, wat hom in die skynsel van die vuur sien sit, het hom goed bekyk en gesê,
die een was ook saam met daardie man. Maar Petrus het het ontken, deur te sê, juffrou, ek ken hom nie. Een rukkie later sien iemand anders om en sê, jy's mos ook een van hulle. Maar Petrus antwoord, man, ek is nie. Na verloop van so wat 'n uur het nog een met beslistheid beweer, so waar, die een was ook saam met daardie man, hy is mos 'n Galileer. Maar Petrus sê, man, ek weet nie waarvan jy praat nie, en onmiddellik terwyl hy nog praat, het daar 'n haan gekraai. Die Here het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Here vir hom gesê het. Voordat die haan vannag kraai sal jy my 3 maal verloon. En Petrus het buiten toe gegaan en bitterlik gehuil. En bitterlik huil, dames en Here, is die uitkoms van die wat dink ons vat die geveg op eie krag aan. Jy sien, is 'n unieke waarheid wat hier gebeur. Jesus waarsku vir Petrus. Die gala is aan. Die stryd is hier. Maar moet jou nie bekommer nie, ek het vir jou gebid. En dan sê Petrus, Here, moet u nie oor my bekommer nie. Moenie u gebede op my verkoosing verspeel nie, want ek is bereid om saam met u gevangeneskap en selfs die dood in die gesig te staar. Ek sal u nooit drop nie. Jesus se profesie is voor die haan 3 keer kraai, sal jy my verloon. Die haan kraai 1 keer, die verloon gebeur 3 keer. Kry dan goed altyd deur mekaar. Maar voor die haan 1 keer kraai, sal jy my 3 keer verloon. Sal jy 3 keer ontken dat jy my ken. En dan kom hulle in die tuin van Getsemane. En Jesus se opdrag is, Jesus se antwoord is, waak en bid. Bid saam met my, dat jy nie in versoeking kom nie. Jesus vra 2 keer vir hulle om te bid. En hulle raak aan die slaap. En hulle bid nie. En dan kom die skermutsels, dan kom die manne aan om vir Jesus te arresteer en die rest van die story skop af en ons sien dat Petrus in hy versoeking totaal tot 'n val kom. Ons sien dat in die oomblik toe die stryd aan is, toe mis hy totaal uit op wat hy kon gewees het. Ons sien dat sy huiwering tot bid het gemaak dat hy die stryd verloor. En ek is oortuig, vriende, dat die duiwel doen het tot vandag toe nog met ons. Ek is oortuig dat die duiwel hou ons buite gebed, want dan hou hy ons buite oorwinning. Ek is oortuig dat as ek en jy verstaan het wat gebeur wanneer ons voor die Vader kom sit. Ek is oortuig dat as ons verstaan het wat gebeur wanneer ons bid oor situasies en omstandighede, sou ons baie meer geneig gewees het om te bid. En ek is oortuig dat die oorwinningsrealiteit in ons lewens groter sou gewees het as ons bereid was om te bid. Maar die probleem met ons, die probleem met waar ons onsself nou bevind, is ons dink aan mekaar, ons het 'n plan. Is ons dink aan mekaar dat ons in eie krag opgewasse is vir hierdie geveg. Ons dink aan mekaar dat ek het self sal kan doen, maar die self doen is uit. Al hoe ons in oorwinning sal stap, is as ons in die krag van die Here beweeg tot oorwinning en die enigste toegang wat ek en jy het tot die krag van die Here is deur die kruis, deur wat hy vir ons gedoen het en hoe ons tot hom nader in gebed. Dit is vir my mooi om te sien wat Jesus doen wanneer hy weet die stryd is aan. Wanneer Jesus weet die stryd is aan, dan bid hy. En wanneer Jesus sien die stryd kom vir jou en vir my, wat doen hy? Hy sê bid. En bid, en ek voel ons moet bely, Here, ons het hierdie biddelose lewenstyl. Ek voel ons moet bely, Here, ons bid nie. Ons stap in ons eie krag en ons dink ons gaan dit self maak werk, en selfs wanneer die geleentheid vir gebed opkom, is ons commitment en ons inkoop is maar liggies. Want het is asof ons nie die krag daarvan verstaan nie. Het is asof die vyand ons versluier het, ons oë toegemaak het, dat ons nie die krag kan sien nie. En ons mis uit. Ons mis uit. Ek wonder by myself hoe Petrus se story sou gelyk het. Sou hy gewaken bid het? Ek wonder by myself, sou ons steeds die story gelees het van 'n Petrus wat 3 keer selfs vir 'n diensmeisietjie moet sê dat hy nie vir Jesus ken nie. Ek wonder hoe dit sou gelyk het as hy gewaak en gebid het soos Jesus hom gevra het. Jy sien, ek kan vir jou ure vertel van die stryd waarin ons is, die geestelike oorlog, ek kan vir jou ure vertel van die geestelike oorlog, en ek kan jou dazzle met baie geestelike woorde van strongholds en groot dinge, en hoe ons hulle verbreek, en hoe ons deur hulle stap, en ek kan jou verskriklik laat dink, dat ek baie geestelik is, en dat ek baie weet van die geestoorlog, maar die waarheid is alles wat jy nodig het, om te weet vir die geestoorlog, is dit wat ons kinders leer.
Lees je Bijbel en bid elke dag. Lees je Bijbel en bid elke dag. Dit is al wat ons nodig het vir hierdie oorlog. Maar in onszelf op een of andere manier denk ons die hele tijd dat het kan niet genoeg wees nie. In onszelf denk ons die hele tyd, het kan niet die volle antwoord wees nie. Het kan toch niet wees dat die antwoord in die deurbraak net kan wees dat bid nie. Ek wil aan mekaar ietsie bysit. Ek wil aan mekaar ietsie in eie krag bring tot die pakkie. Ek wil aan mekaar sê, Here, maar kan het nie dalk wees dat ek net 'n bietjie moet help in hierdie en hierdie en daardie verband nie. Ek wil aan mekaar dink, is dit nie groter nie? Is dit nie meer teologies nie? Is dit nie dieper nie? Is dit nie 'n groter stryd nie? Die stryd is eintlik nie so groot nie. Die stryd is in sy krag en hoe ek en jy sy krag akses is in stil wees en in vertroue. En in terugkeer lê julle heil. So al wat ek vandag wil sê is, kan ons terugkeer na gebed toe. Kan ons terugkeer na 'n commitment om te sê, Here, U is God en U is goed en ek is bewus van die stryd, maar ek is net so bewus dat die enigste manier hoe ek wenner uit die stryd gaan tree, is wanneer U in U krag opdaag. Wanneer U in U krag iets kom doen in my midde. Wanneer U iets bonatuurliks kom doen. Dis wat die Here van ons vra. En ek is nog altyd oortuig dat daar baie meer kerk gebeur in die 15 minute wat ons koffie drink as wat daar kerk gebeur in die 30 minute wat ek met jou praat. Want die krag van kerk lê nie in die monoloog nie. Die krag van kerk lê in sy gemeenskap en in sy mense. Die krag van kerk leer dat ons mekaar sal aanvuur, hoe sê Hebreërs, tot liefde en tot goeie dade. Die krag van kerk is dat hierdie is juist die plek waar ek my gebede voor die Here kan bring. Hierdie is juist die plek waar ek kan kom vertrou dat hy sal kom deurbraak bring op 'n vlak en op 'n manier wat nie menslik vir my moontlik is nie. Die krag van kerk leer daarin dat ons eintlik nou na mekaar sal draai en saam met mekaar die Here sal vertrou. Ja, dis lekker om 'n preek te hoor en ietsie te kom optel wat jy saamvat deur die week, maar wat werklik jou lewe gaan verander, is die krag van God sigbaar in jou lewe. En dit gaan ons net toegang tot hê, wanneer ons ernstig voor hom kom bid. Wanneer ons sê, Here, ons het 30 minute om te bid, en ons gaan 30 minute bid. Dis verstommend hoe gemaklik ons is om te luister na 'n preek. Dis verstommend dat nie een van julle al opgespring het en gesê het, stil nou, laat ons maar bid nie. Maar ons sal eerder luister hoe 'n ou praat oor bid en oor die amazing krag waarin gebed lê. Maar het is asof ons nie belangstel om van dit te kry nie. Dis asof ons nie belangstel om vir ons bietjie te skep nie. En wat nou gaan gebeur, gaan elke introvert so pla. En ek het niks teen 'n introvert nie, ek self een. Ek het niks teen 'n introvert nie, ek is getroud met een, dis wat ek nou sê. Ek is getroud met een. Maar ek weet dat daar wen en oorwinning is vir jou en vir my. En ek weet dat ek kan nou vir jou 'n strydplan skryf vir hoe ons tot oorwinning gaan kom. En ek weet ek kan nou vir jou die intel gee van die intelligentie van die vyandse strategie en van die vyandse plan, maar ek weet ook dat jou oorwinning lê eintlik in die krag van God. Eintlik, broers, word kragtig in die Here en in die mag van sy sterkte. Dis eintlik waar jou deurbraak lê. En as jy volgende 10 jaar enige sin gaan maak, dan gaan dit sin maak omdat ons lief geraak het om te bid. As jy volgende 10 jaar anders gaan lyk as die vorige 10 jaar, dan gaan dit wees omdat ons begin vra het, Here, help ons. Wat sê Jakobus? Julle het nie, want julle vra nie. Ons moet net leer bid. Hoekom het Jesus die eerste kerk stelasie omgegooi en gebreek? Want hy het gesê, hierdie ding, hierdie plek, hierdie tempel, hierdie bijeenkomst, sal 'n huis van gebed wees. En toe dit nie dit is nie, toe is Jesus ontevrede. En ek dink by myself, Here, as ons 'n huis van gebed moet wees, as ons 'n plek moet wees waar mense U vertrou en mense bid en mense U krag ervaar, hoe doen ons so ver? Hoe doen ons so ver? En ek kan nie help om te dink, ons skiet 'n bietjie te kort nie.
Band, jullie moet alsjeblieft weer terugkom. Alsjeblieft. Ek gaat nie hierdie waar dier die drift trek sonder muziek nie. En gaat moet kom help. Dat ons hierdie ding dier die drift kry. Maar wat waardevol is, is die gemeenskap van die gelowiges. En wat vir ons toegang gee tot die kracht van God, is wanneer ons saam bid. So ek wil jou aanmoedig en uitdaag, net al waar jy vanoggend sit, draai een kringiekie naar die mensen saam wie jy vanoggend hier naartoe gekom het. Dit mag wees dat het jou gezin is, dit mag wees dat het een vriend of een vriendin is wat jou hier naartoe genooi het, maar ek sal jou vandag indoen. Als ik jou alles vertel van die kracht van gebed, maar jou nie een kans gee om te bid nie. Ek sal jou indoen, als ik jou alles vertel van waar jou oorwinning lê, maar jou nie een kans gee om die oorwinning uit te oefen nie. So wat ek vanoggend wil hê ons moet doen, is ons moet ietsie van die kracht van kerk wees ontsluit. Ek wil hê ons moet ietsie ontsluit van hierdie kerk en sy kracht, en dit is wanneer ons saam bid. Nou, ek wil nie noodwendig hê dat jy jouself in een groepie moet bevind waar jy nie kan eerlik wees nie, want dit help ook nou nie. Dit help ook nou nie, jy draai na iemand perfect toe, as jy een kan kry, maar dit help ook nou nie, jy draai na iemand perfect toe, en jy kan nie eindelijk vir hom sê wat in jou leven aangaan nie. Dit help ook nie, jy draai na iemand toe wat jy eindelijk glad nie ken nie. Jy is nie gemakkelijk om te deel wat waar is nie. Want waar die kracht van God lees, waar ons om ontmoet op die plek van eerlijkheid, waar ons een kans het om die kracht van God te ervaren, is wanneer ons in alle reinheid van hart en in eerlijkheid voor hom kom, en sê, Here, ek vertrouw op u, ek kom bid dat u sal, ek kom bid dat u vir my sal wys, ek kom bid dat u met my sal praat, ek kom bid dat ek die kracht van die Gees sal ervaar. En ek weet ons is traag tot hierdie ding. Want selfs Petrus, wat lank saam met Jesus geloop het, was reg aan die einde van Jesus se lewe, nog steeds traag. Hy was nog steeds traag om te bid. Ek weet, vir die een of die ander rede, noem het geestelik, noem het fysies, noem het luiheid, ek weet nie, maar om die een of ander rede is daar altyd weerstand tot gebed. Daar is altyd weerstand tot gebed. Ek weet van bittermin mense, wat somme net altyd, heeltyd lus voel vir bid. Die, as jy gaan wacht vir die lus, gaan jy lang wacht. Die lus gaan nie kom nie. Jy gaan die ding moet opwen in jouself, en jy gaan moet sê, Here, ek ken die kracht van gebed, daarom kan ek nie anders nie. Ek dink aan Petrus' story, en ek wonder hoe dit anders sou gelyk het, as hy die lus vir gebed in sy hart kon opwerk, en toch gebid het. So ek weet nie wat jou situasie is nie, ek weet nie waaroor jy wil bid vandag nie, maar vandag gaan hierdie huis, huis van gebed wees. Want het is oulik om na my te luister, maar dit is nie levensveranderend nie. Ek meen, baie long shot nie. Wat is levensveranderend? Is as die God van die heelal jou hart kom aanraak. Wat is levensveranderend? Is as ek as 'n gemeenskap van gelowiges na 'n broer of 'n suster toe kan draai en eerlik kan wees en kan sê, ek voel stikkend en ek voel rou, want dis wat met my gebeur het. Ek voel teleergesteld in die Here, want ek voel uit my gedrop. Of ek voel teleergesteld, want ek die Here so lang vertrou, en dit is waar levensverandering is. Dit is waar ons die ding ervaar, wat ons nou so lekker luidruchtig gesing het. Dieselfde kracht, weet ek, leef in my. Julle het so lekker saam gesing. Maar ek wil jou challenge. As jy regtig glo dat dieselfde kracht wat Jesus uit die dood opgewek het in jou leef, laat 'n bietjie van het vry. Deel een bykie van het uit. As jy regtig glo dat dieselfde krag in jou is, kom ons share het. So kom ons bid.